Volgende op Skemergrond. Dis still weird. Van wat noem ek antie jou? Dit voel snaaks om antie te sê as jy my suster is. Ek sal vir mami 500 000 betaal hier en nou. Ek is seker die grond is nie soveel weet nie, maar dit is vir my. Sonja en Christine behoort dankbaar te wees dat hy nie hulle lak familie laat vervolg het nie. Hulle is nie lalakke nie. Ek gaan by die Louws hoor of hulle miskien vir my 'n offer kan maak. Ek wil graag die hoektafel bespreek vir vanaand. Dis my en Lily se eerste official date as 'n paartjie. Dis my mees relevant statement. Kyk weer na my financials, Victor. As ons dit verloor, dan weet ek nie hoe ons ooit uit Christine se skadu gaan kom nie. Ons moet met Sonja praat. Ek wil eintlik 'n bietjie tyd saam met jou spandeer. As dit oké is. Om van jou af weg te loop is die moeilikste ding wat ek nog ooit in my hele lewe gedoen het. Seriously. Betty, wat die hel? Eie stukkie grond in die platteland. Weet jy, dit was altyd my Hou op met die nonsensspeletjies en sê vir ons wat jy van ons wil hê. Waarmee is hulle besig en wie is daai man? Ek kan nie glo hy vrou besit 'n stuk van ons plaas nie.